Hallo alweer. Vandag wil ek julle 'n kykie gee in my studio. My baie nederige studio. Ek gaan nie alles wys nie. Ek gaan net op my skilderye fokus. Fotootjie van my 'n paar jaar gelede. Ek wens ek het nog so gelyk. Daar's 'n selfportret van my in 'n Van Gogh skildery, Starry Night. My meer klassieke tema. Ek spring verskriklik rond tussen temas soos julle kan sien. Geen consistency nie wat bad is vir 'n kunstenaar. My walvisse, bietjie meer kontemporêr. Weer 'n selfportret van my yin yang, upside down, nog 'n walvis. Sien julle my kuns? En vir 30 jaar al is dit al wat ek doen.